Soms voel ons oorweldig deur 'n woestyn waarin ons is. Want in daardie woestyn is ons alleen, en in daardie woestyn het ons niks nie. En daar is nie hulpbronne om ons aan die lewe te hou nie. Ons het soms daardie gevoel dat ons verlate is, eenkant en alleen, en dat die Here ons verlaat het. In Genesis 21 daarvan vers 8 tot 21 lees ons die verhaal van Abraham en die slavin Hagar en daardie seun Ismael wat gebore is uit daardie verhouding. En hoe Sarah ongelukkig was daaroor. En dan gaan Hagar en hierdie seun na die woestyn toe. Abraham stuur hulle met 'n sakkie water en kos. En wanneer dit opraak, gaan sit sy hom, die baba, daar onder 'n boom neer, sodat sy nie hoor hoe hy skree en doodgaan nie. Want daar is niks meer oor nie. En dan in daardie oomblik tree God tot haar en wys vir haar, daar is die put water. Die verhaal verloop dan sodat wanneer hy groot is, het hy geleer hoe om met die pyl en boog te werk en te jag en so te voorsien, nie net vir homself nie, maar ook vir sy ma en sy vrou. Daar was 'n belofte, uit hom sal 'n nasie, 'n volk voortleef. Wanneer ons voel ons is in daardie woestyn, daardie alleenheid, daardie verlatenheid, dan sien ons ook nie daardie hulpbronne raak nie. Dan sien ons ook nie hoe die Here ons hoor wanneer ons huil en dit vir ons gee wat ons nodig het nie. In hierdie verhaal sê die Here vir ons, in daardie oomblik in die woestyn, waar jy verlate voel, waar jy voel dat daar niks vir jou is nie, is daar 'n oomblik waar God tog met jou werk. Maar ons oë is baie keer gerig op dit wat ons oorweldig, hierdie woestyn, hierdie dinge wat so groot is en wat lewe van ons al wegneem, dat ons nie ander werke van die Here raak sien nie. Maar God het daardie uitroepe en daardie gehuil gehoor. En God het van die begin af gewerk. Nie net om te gee nie, maar ook die vermoë om te kan voorsien. Die vermoë om te kan bly lewe. Daardie belofte wat die Here van die begin af gemaak het, is 'n staande belofte. Geliefdes, as jy jouself bevind in daardie woestyn, waar jy niks sien nie, waar jy alleen voel, verlate, met niks of niemand rondom jou nie, mag die Here jou oë oopmaak om daardie put water te sien waaruit jy lewe. Maar mag hy ook vir jou wys dat hy hoor wanneer jy huil, dat hy daar is en bly by daardie belofte, dat hy vir jou sal sorg en vir jou sal gee dit wat jy nodig het. Jy wat sy kind is. Mag ons raak sien waar die Here in ons lewens werk, op daardie oomblik, en nie eers eendag terugkyk en besef die Here het vir ons gesorg nie, maar dat ons dit in daardie oomblik voel en ervaar en sien. Geliefdes, hoe ons dit reg kry is om ons oë gerig en te hou op die Here. Ons wat doelgerig lewe elke oomblik saam met die Here. En na hom soek in daardie woestyn. Na hom soek wanneer ons alleen voel, wanneer ons verlate voel en wanneer ons verwerp voel. Wanneer ons nie het nie, dat ons hom sal nader en hom sal soek. Mag jy in daardie oomblik weet, die Here is by jou. Mag dit jou troos vandag, dat die Here jou nie verlaat het nie. Maar die Here hoor jou, en die Here is daar saam met jou.